Kindertjies, dis Silly en Pip. En vandag het ons nog 'n lekker Pip leer om te teken episode waar ons vir julle stap vir stap wys hoe om te teken. Vandag gaan ons 'n by teken. So kry al jou tekengeriewe en hier gaan ons. Vir ons bytjies en ons blommetjies teken ons heel eerste ons blommetjie. Ons teken die stingel en nou ons hartjieblom. En wat is 'n blommetjie sonder 'n blaartjie? Ek gee vir my blommetjie sommer twee blaartjies. Nou teken ons ons bytjies. Ons maak 3 ronde sirkeltjies op die papier vir die vet lyfies van die bytjies. Nou gee ons vir hulle streepies, 2 vlerkies, 'n oogie en 'n mondjie. En dan hulle angel. Nog 'n vlerkie vir hierdie by, streepies, 'n oogie, mondjie en 'n angel. Ons doen dieselfde vir die laaste by. Streepies, oogies, 'n mondjie en moenie vergeet van sy vlerkies nie. O, en sy angel. Nou gaan ons ons prentjie inkleur. Natuurlik gaan ek my blommetjie se blare groen inkleur. Eers een blaartjie en nou die ander blaartjie. Kyk net hoe mooi lyk dit al. Ek gaan hierdie keer my blommetjie dalk sommer pers inkleur, want pers is my gunsteling kleur. Onthou, jy kan enigiets gebruik om jou prentjie te verkleur. Dit hoef nie 'n oliepastel te wees nie. Dit kan uitdraaikruite wees, kruite of sommer inkleurpotlode. En heel laaste gaan ons ons bytjies inkleur. Goudgeel kom hulle lyfies. Ag, hulle lyk te pragtig en so vriendelik. En wat van hulle vlerkies? Ons maak dit sommer ligte blou. Eers een vlerkie, die ander een en so doen ons vir al ons bytjies. En daar sy! Ons prentjie is klaar. Zoom, zoom, zoom. Hier is ons prentjie van 'n by en 'n lieflike blom ook sommer. Maatjies, dankie dat julle saam met ons geteken het. Stuur sommer vir ons julle mooi prentjies sodat ons kan sien hoe mooi julle teken. Vra vir jou mamma of pappa om julle te help en dan laai julle dit op Facebook, Instagram of sommer op ons TikTok.